Dag sê. Ek het vandag drie tipes sout saamgebring. Seasoning seesout, Aromat en gewone tafelsout. Nou jy wonder seker, wat het al hierdie soute in gemeen? Wel, hulle elkeen het die bestanddeel van sout. Soos ek en jy ook sout, of ons nou seesout of Aromat of gewone tafelsout is. Ons elkeen het dieselfde bestanddeel in gemeen en dit is sout, oftewel die Here. Nou in Matteus 5 vers 13 sê die Here vir ons dat ons sout van die aarde moet wees. Maar iemand stuur ander dag vir my 'n foto wat sê, hoe kan ons sout van die aarde wees as ons ander die hele tyd peper oor hulle foute? Dis goed en wel om sout te wees, om 'n choppie lekker te spice of om Aromat oor jou 2-minute noodles of iets te gooi. Maar die ding is ook, as jy te veel seasoning sout op jou choppie gaan gooi en nog peper ook by, dit gaan nie so lekker werk nie. So daarom het ons die Here in ons harte nodig om te onderskei hoeveel seasoning sout of Aromat of gewone tafelsout ons op ons kos moet gooi, sodat ons nie nodig het om peper saam met dit te meng nie. Nodig het om ander mense te peper oor hul foute nie, want dan gaan die sout op die ou ende nie regtig saak maak nie. So daarom wil ek jou uitdaag vandag, my liewe mens, om jou eie sout en eie reg te wees, of jy nou seesout of Aromat of gewone tafelsout is, sodat jy geur in ander mense se lewe kan gee, maar ook in ons menslikheid te moet probeer om nie ander die hele tyd te peper oor hul foute nie. Goed, dis my storie vir vandag.